Welkom. Die bemarking van toerisme internasionaal kom met unieke uitdagings, kulturele nuances, wetlike struikelblokke en ekonomiese onsekerheid. Om hierdie faktore te verstaan en daaraan aan te pas, is noodsaaklik vir globale bemarkingssukses. Kulturele sensitiwiteit is van kardinale belang, aangesien 'n misverstand oor plaaslike gebruike 'n handelsmerk se reputasie kan skaad. In konservatiewe lande kan onvanpaste advertensies negatiewe gevolge hê. Regs- en regulatoriese uitdagings beïnvloed bedrywighede aansienlik, met uiteenlopende wette oor visums, belasting en toerismeaktiwiteite oor streke heen. Taalhindernisse kan lei tot kommunikasieprobleme, wat lei tot misverstande of ontevredenheid, wat die akkurate vertaling van brosjures noodsaaklik maak. Wisselkoersfluktuasies kan lei tot onstabiele geldeenhede, wat reisbekostigbaarheid beïnvloed en prysstrategieë beïnvloed. Daarbenewens kan politieke en ekonomiese onstabiliteit, soos konflikte of ekonomiese krisisse, internasionale reisigers afskrik en noodsaaklike dienste ontwrig. Ten slotte moet internasionale toerismebemarkers kultureel bewus, wetlik ingelig en ekonomies rats bly. Met deurdagte aanpassing kan besighede oor grense heen floreer en betekenisvolle globale verbindings skep.